Hallo allemaal, ik groet jullie op hierdie heerlijke herfst, mei dag. En ik vertrouw dat het met jullie allemaal ook nog goed gaat. Misschien is jy dalk een beetje onrustig, een beetje morbid of negatief of dalk moedeloos. Omdat hierdie ding nou maar net nie tot een punt wil kom nie. Hierdie onzekere tye net nie een positieve richting wil inslaan nie. En dit is vir my so omdat ons dalk voel dat ons maar slagoffers is van ons omstandighede. Ons is nie in beheer van die dinge wat bezig is om met ons te gebeur nie. Ons is een beetje vastgevang. Ons maak uiteraard nie die reels nie. Maar weet jy, ek en jy het maak toch een beduidende verskil oor hoe ons reageer op ons omstandighede. Ons kan dan nie die omstandighede verander nie, maar ons het wel beheer oor ons reaksie. En ek oordeel dat juist in hierdie tyd is dit tyd om weer te fokus een bietjie op die klein dingetjies. My bure hier langsaan het 'n prachtige tuin, want die buurvrou het nog als groenvingers. En allemaal wat al hier by die pastorie was, sou al hier die tuin ook raak gesien. Maar ek het dit later nie eens meer begin raak sien nie, want ons is so bezig en ek is op pad en sien dit net nie meer raak. En nou dat ons ingegrendel is en by die huis moet bly en in jou erf moet bly, sien ek weer die tuin. Nou die laaste tyd het ek al een bietjie gefrustreerd begin voel, want ek sou so graag net weer een bietjie foto's wil neem. En ek besluit om my kamera te vat en van hierdie prachtige blomme wat daar in haar tuin is op die sypaadjie ook staan te gaan afneem. En so is ek die dag weg met my kamera hier op die sypaadjie en ek neem van hierdie blomme af. En daar is die mooiste skoenloppers, bye, insekte. Hier is nou byvoorbeeld, miskien is dit 'n bietjie te ver nog om te sien, 'n pragtige fotootjie van 'n bytjie wat ek afgeneem het. Maar hierdie ding het my dag gemaak. Hierdie al klein insekte, hierdie blommetjies waarop hy gesit het. En ek het net weer die mooi daarvoor kon raak sien, dat my dag net totaal anders aangaan. Ou klein dingetjie. Maar toch 'n groot verskil gemaak. Nou, soms hou ons van mense en soms hou ons nie van mense nie, maar ons hou toch daarvan as mense rondom ons leef, want ons leef toch nie net vir ons self nie. Daarom is vriendskap ook vir baie mense toch belangrik, en wie bereid is om te waag in 'n vriendskapsverhouding word ook daardoor verryk. Interessant genoeg is ook dat as jy daarvan hou of as jy hou van vreugde, jy ook vreugde ondervind. Jy hoef nie alles te besit om iets van alles te kan geniet nie. Daar is soveel as ek en jy net weer bereid is om ook die klein dingetjies raak te sien. Klein dingetjies wat in mense se woorde soms na vore kom. Klein dingetjies wat hulle doen en die dade wat hulle doen. Maar dit gaan so baie keer by ons verby, want ons is so besig en my gedagtes is op 'n ander plek, of ek is besig met my selfoon, sodat die oomblik en die klein dingetjies van die oomblik by my verby gaan. En ons moet weer leer om dit ook raak te sien, om ook die oomblik te kan beleef. Daar is soveel verrassings, soveel wonders wat jy ontdek, as jy net bereid is om te kyk en die oomblik te beleef. En om dit raak te sien, is nog als 'n lewenskuns. Nou ja, ek weet, is ook nie makkelijk om in die hemel te kom. Maar is moontlik. Maar ek weet ook, dis onmoontlik as die hemel ook nie eers in jou gekom het.
En dit gaan oor die klein dingetjes wat ek en jy sê, en die klein dingetjes wat ons ook doen vir ander, om ook hulle dag anders te maak. Dit is hoe ek kyk. En as ek werkelijk wil kyk, dan sal ek ook God raak sien in die klein dingetjes van die lewe. Dit is wat tot ons spreek elke dag, net soos wat hierdie blomtuin van hierdie buurvrou van my en die insekte met my gepraat het, want ek het iets gesien van God wat in beheer is en God wat sorg vir die skepping, net soos hierdie God vir my sorg en die son oor my laat opkom. Maar so sien ek God ook in die klein dingetjes van elke dag in my lewe. Maar ek moet leer om te kyk, want hierdie God is steeds in beheer. Nou, ons generasie beleef nou een pandemie. Een ontwrigtingstijd soos wat ek en jy nog nooit geken het nie. Maar dit sal ook verby. Dit sal ook met er gaan verby gaan. Want daar was voor ons generatie, voor hierdie tyd, in die geskiedenis voor ons, in die eeuwe voor ons, in generaties voor ons, ook pandemies. En hulle het verby gegaan. En God is steeds in beheer. Kyk anders, sien God raak. Misschien gaan die rookwolke wat nou so rondom ons is, nie onmiddellik verdwyn nie. Maar sien in die skreefies van lig, wat elke dag daar is, God se hand. In die klein dingetjies van jou en my lewe, wat elke dag vir ons daar is. Want hy is daar vir ons. Want hy stap saam met ons die pad. En kom ek en jy, maak ook die verskil, deur in die klein dingetjies, ding met liefde te doen, en so maak ons die verskil in die mense rondom ons. Want wat sê Jesus van? Ons lees in Lukas 16, wie in die kleinste dinge betrouwbaar is, is ook in die groot dinge betrouwbaar, en wie in die kleinste dinge oneerlik is, is ook in die groot dinge oneerlik. Sien God weer raak in die klein dingetjies, en kom ek en jy, is ook betrouwbaar, vol liefde, in die klein dingetjies wat ons ook doen, van elke dag, want dis wat ons kan doen. Sterkte vir die week, wees goed vir mekaar, kyk mooi na julleself, en wees veilig. Ons praat volgende week weer.